Goeiedag julle baie welkom by ons oordeenking. Ons gaan vandag bietjie stil staan by Romeine 12, veral met die klem op vers 2 en Efesiërs 4 vers 23. 'n uh, Studie wat ek onlangs op af gekom het wat my bietjie aan die dink gesit het, uh, het my gelei na hierdie gedeeltes toe en wil ek graag hê dat ons bietjie saam daaroor sal nadink. Om een of ander rede is Romeine 12 een van daai tekste waarin ek gereeld teruggaan. Ek probeer altyd om Nee, ek klomp keer die uit dieselfde teks uit 'n boodskap te doen nie, maar hom hier nog 'n ander rede. Is Romeine 12:1 van daai tekste wat jou net so intrek en en sê maar kom raak net weer bietjie stil hier. Kom wys Romeine 12 vir jou net weer keer iets nets. En glo en vertrou ek dat hierdie oordeenking ook vir een en elkeen van ons um in hierdie tyd waarin ons leef, die tyd wat nuwe manier van optree, nuwe manier van dink en 'n nuwe manier van doen van ons verwag dat dit vir ons daan sal lê. Kom ons slyt die oë en ons vra die Here se seën op ons oordeenkang. Here God, baie dankie vir die voorgeslag wat ons het om weer met die woord stil te kan raak. Dankie vir die gawe van die woord. Here God, ons kom pleit dat U met hierdie woord ons sal vorm en met hierdie woord ons sal maak wat U belê. Ons moet wees. Here, gebruik U U woord om ons manier van doen te te vorm, om ons manier van optree, ons manier van dink, van praat, redeneer dat dit gedeeltes waarop ons ons lewe sal rig sodat u koninkryk ook deur ons kan kom. Dankie vir voorregte genadegawe uit die hand. Spirit in Jesus se naam. Amen. Ek lees sommer vir die bergtrek Romeine 12 vers 1 tot 3. Ek lees natuurlik uit die 2020 vertaling, die direkte vertaling broers. Ek sal hom nog altyd sê susters ook, want dit wil soms so lyk like asof die susters uitgesluit is, maar dis nie die bedoeling nie. Op grond van die barmhartigheid van God roep ek julle dus nou om julle liggame beskikbaar te stel as 'n offer wat lewend en heilig en vir God aanneemlik is. Dit is die sinvolle godsdienst. Julle moenie aan hierdie wêreld gelykvormig wees nie, maar verander word deur die vernuwing van julle denke sodat julle goed kan onderskei wat die goeie en aanneembelike en volmaakte wil van God is gedeelte in Efesiërs 4 vers 23 sê jy moet eider na die aard van julle denke vernuwe word. Jy moet eider na die aard van julle denke vernuwe word. Paulus skryf dit reg met hierdie twee teks om iets interessant te doen en toe ek dit raak lees en ontdek toe het dit vir my amper boekdele gesprek Paulus kry dit reg om in hierdie tekste interessant genoeg as ons hierdie Efesiërs 4:23 en Romeine 12:1 tot 2 kyk, dan is dit gedeeltes wat Paulus beskryf hoe die leser se lewe moet ingerig word. Met ander woorde, hoe hy sy lewe moet leef in die wêreld daar buite en wat hy moet doen om sy lewe te leef soos God wil hê hy moet leef. Efesiërs verwys na die ou en die nuwe lewe wat in die vers 23 homself bevind. Maar Paulus kry sonderdat hy dit geweet het, dit reg om wetenskap, filosofie en teologie bymekaar te bring met hierdie tekste. Kom ons begin by die filosofie. Plato het gesê reality is created by the mind. We can change our reality by changing our mind. Ons kan ons eie realiteit verander 'n Afrikaans om ons denke te laat vernuwe. Nou wat Plato beweer het is dat ons denke het 'n invloed hoe ons die wêreld rondom ons sien en beleef. Plato het, het gereken dat ehm um, jy dalk jou realiteit met jou brein kan bestuur en dat jy dalk op 'n manier jou eie eindbestemming dan kan indink. Die wetenskap klier wie hierdie prentjie op 'n ander manier deur die middel van neuroplastisiteit. Nou dis 'n verskriklike groot woord, maar neuroplastisiteit is 'n studie wat in die laaste paar jaar gedoen word waaraan mense agterkom of die slim mense agterkom dat ons denke 'n effek op ons brein. Ons denke het die vermoë om die fisiologiese samestelling van ons brein te kan verander ons brein werk met honderde paadjies eintlik miljoene um, geheupaadjies wat hy wat hy vorm is iemand byvoorbeeld 'n bal wil gooi die eerste keer kry jy nie die bal gegooi nie maar hoe meer en meer jy oefen om die bal te gooi hoe meer en meer word hierdie paadjie in jou brein gevorm En hoe meer en meer kry jy dit reg totdat dit later aan 'n tweede natuur word want jou brein het dit aangeneem as een van jou liggaam se funksies wat hy doen so jou brein programmeer jou spiere om te beweeg op 'n spesiale manier dis so kompetisie doelskieters dit kan reg kry as hulle bal gooi om weg te kyk en die bal in te gooi dis nie hulle wat so oulik is nie maar hulle brein wat so gewoond geraak het aan hierdie spesifieke oefening dat dit amper 'n tweede natuur word Die brein kan aanpas en hy kan vernuwe om nuwe boodskappe in te neem wat dan byvoorbeeld ou bestande vervang. So as jy nie jou geprogrammeer was om iets te doen wat jy nie regkry nie en jy nie begin dit later aan dit regkry, dan kan jou brein dit verander. Nou ek wil vandag 'n 'n biologie les gee nie, maar die verstomme, verstommende ontdekking wat die wetenskaplikes en die sielkundiges um agtergekom het is dat Uh, om meer jy jou aansekerige goed blootstel hoe meer en meer vorm jou brein sodat dit amper basiese tweede natuur vir jou word. Um gedagtes met pynlike verbintenisse kan byvoorbeeld met positiewe gedagtes vervang word en kan selfs in sekere gevalle traumatiese breinbeserings kan ook um genees word. Nou hierdie is 'n studie wat nog baie jonk is maar u kan gerus bietjie gaan oplees oor neuroplastisiteit. Nou kom sê Paulus se baie interessante ding. Hy sê laat God toe om jou gedragte te verander deur wat te doen, deur jou denke te vernuwe want hy sê in Romeine 12:1, broers, op grond van die barmhartigheid van God roep ek julle dus om julle liggaam beskikbaar te stel as 'n offer wat lewend en vir God heilig is. Dit is vir, en vir God aanneemlik is dis sinvolle godsdienst en dan jy moenie aan hierdie wêreld gelyk vormig word nie. So die manier hoe jy optree en leef moenie wêreldsgerig wees nie, maar jy met jou manier van optrede verander deur wat te doen, deur vernuwe van jou vernuwing van jou denke sodat jy op op die ou ende kan onderskei wat die aanneemlike en volmaakte wil van God is. Nou baie mense kan nou dalk sê ek druk bietjie die teks in 'n rigting Maar Paulus sê wat Plato sê, Paulus sê wat die wetenskap sê. Paulus sê hier in ons koppe moet 'n verandering plaasvind sodat in die manier van optree en doen daar 'n verandering in ons lewe kan wees. Die vraag wat ek wat ek myself met afvra is, wat gebruik ek om my gedagtes te vorm? Wat gebruik ek om my brein te programmeer? Wat gebruik ek om die norm in my lewe te skep. Interessant is ook 'n ander studie wat gedoen word oor die effek hulle het. Is 'n groep van 40000 mense in Amerika getoets tussen die ouderdom van 8 en 80 en het hulle 'n uh, letterlik hulle gedrag dopgehou. Vir party mense het hulle gesê, "Julle moet net een keer Bybel lees 'n week." En het hulle regtig toetse uh, uh, sielkundige toetse op die mense gedoen? en letterlik agtergekom hoe die mense gemoed, hoe die mense ingesteldheid agteruitgaan gelowiges wat wat hulle die toetse mee gedoen het en dan interessant wanneer jy 4 keer of meer in die week met die Bybel besig is die drastiese verandering wat in die mense se gedrag begin plaasvind het hulle is minder aggressief hulle is minder gefrustreerd hulle hulle, hulle en hulle verhoudings is daar 'n verbetering en dan wanneer jy tot 7 keer of meer met die Bybel jouself in die week vind, um hoe hoe 'n uh, uh, erge manier van van optrede begin afneem, soos hoe daar vrede in mense se verhoudings begin kom en verhoudings tussen man en vrou, verhoudings tussen ouers en kinders, kinders onder mekaar, vriende onder mekaar. Mense sê mos altyd dat vriende wat saam bid, groei vriende wat saam rondom die Bybel en rondom die woord van die Here by mekaar raak, by mekaar kom, uh, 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 raak uh, dieper in hulle verhouding met mekaar. Ek het groot geword in 'n huis waar ons um baie keer saam met ons vriende gebid het vir ons uit mekaar uitgaan en dat regtig iets in daai verhoudings gebeur. Dis dis vriende wat soos familie begin raak vir ons. Die vriende wat net die video kyk, sou ek weet na wie ons verwys. Ek het later soos 'n kind in hulle huis groot geword. Nou kom sê Paulus eintlik vir ons dat ehm um, ons moet ons brein laat programmeer deur God. En dis hier waar die lees van die woord so kardinale rol in ons lewe te speel. Ons moet toelaat dat God deur sy woord ons breine verander. Die wetenskap sê dit kan gebeur, die filosofie sê dit kan gebeur, Paulus sê dit moet gebeur. So kom ons doen dit. In die wêreld daarin is lê word daar soveel dinge van ons gevra. Word daar van ons gevra om om anders te wees, word daar vir ons gevra om uniek te wees, word daar vir ons gevra om om lig te leef, om om 'n anderste lewenstyl aan die wêreld bekend te stel. Maar ons gaan dit net ons eie uit doen nie, want ons is van nature nie geprogrammeer om dit te doen nie, maar ons moet deur die woord van God ons breine laat herprogrammeer. Maar sien Ek dink baie van ons maak die fout wanneer ons die Bybel lees. Ons lees die Bybel om te lees wat in die Bybel staan. Ons lees amper die Bybel om ingelig te word. Maar u en ek moet met 'n ander benadering en 'n ander denkwyse oor die Bybel begin leef. Ons moet die Bybel leef. Ag, jammer, ons moet die Bybel lees met die doel dat die Bybel wat met ons doen, dat die Bybel ons verander. Die Bybel moet vir u en vir my verander om 'n anderste lewe te leef. Die Bybel moet ons programmeer om meer en meer te leef soos God wil hê ons moet leef. Met, met ander woorde, ek moet meer die Bybel lees, meer lees hoe die Bybel my kan verander, meer die Bybel, die woord van God, oordink. Lare dit in my brein begin afspeel en dan begin ek agterkom hoe voel God wanneer ons in verhouding staan met ons medemens? Hoe voel God wanneer ek in my verhouding staan teenoor my vrou? Hoe voel God wanneer kinders in verhouding teenoor hul onderwysers staan en ouers in 'n verhouding tot hulle kinders? En hoe voel God oor ons verhouding teenoor mense van wie ons nie noodwendig hou nie? Mense wat dalk anders dink en doen en reageer is ons. Met ander woorde, ek moet toelaat dat die woord van God my gedagtes bepaal, dat die woord van God my gedagtes um oorneem sodat my gedagtes, my denke Soos die wetenskap sê, my brein kan begin verander deur neuroplastisiteit en ek op die ou einde God se woord kan begin uitleef asof 'n tweede natuur is. Dis wat geestelike groei is. En dit is hoekom dit so van kardinale belang is dat ons as gelowiges nie die Bybel net moet lees eenmal 'n week op 'n Sondag as die dominee sê okay, ons maak net die Bybel oop en ons lees daar in nie. Nee, die feit dat hierdie woord hier staan Um, die die 83 vertaling sê dit so mooi, laat God dan toe om julle denke te vernuwe. Maar julle moet verander word deur die vernuwing van julle denke. Ons kan nie leef en optree soos die wêreld doen. Ons kan nie as ons in 'n groep vriende bymekaar is en 'n partytjie bymekaar is, leef soos die wat die kinders van God is nie. He. Ons het eendag so um, klas gehad. Ek kan hoeneus eintlik die vakgebied onthou en nie nou verstaan nie, hoe baie ek dalk in die klas opgelet het, maar dit het maar basies gegaan oor oorskryft tegniek en skryfstyl en en een van die profs het daar 'n baie interessante ding gesê. Hy sê as jy die woord lees, as jy 'n gedeelte in die Bybel lees, nou is baie krag gestel, maar is nogal iets om oor aan te dink en dit bring jy verandering in jou lewe nie as so goed jy het nooit daai gedeelte gelees nie sien is ek nie die Bybel lees en sê maar jy mag dit dis oulik en dis 'n mooi vers en ek gaan daarvan verder. Maar ek gaan nie net laat hy vers deel van my word en ek laat daai vers my my letterlik verander nie, dan is dit net 'n mooi stukkie wat geskryf is en het dit vir my geen uh geestelike waarde nie. Deur die lees van die skrif en die hoor van God se beloftes kan daar genesing kom vir ons emosionele hartseer, vir ons emosionele pyn. Deur die lees van God se woord kan ons agterkom dat God sê, "Deur moeilike tye gaan ek by jou wees." Deur die lees van God se woord gaan ons agterkom dat God vir ons sê, "Julle gaan swaar in hierdie lewe beleef, maar ek is by jou. Jullie gaan vervolging beleef, maar ek is by jou." Gaan ons lees hoe hoe die vroeë kerk in die wêreld waalende was geleer het en ge, geleerde die mense geleer het maar ook opgetree het en kan ons dalk ook daar 'n paar lewenslesse leer oor hoe ons moet leef in 'n veranderende wêreld waar die kerk ook hier me vandag so welkom was soos wat in die ou tyd was. He. Die Bybel is nie vir my en jou persoonlik geskryf nie. Die Bybel is gerig aan aan 'n groep mense wat 'n paar jaar 'n half terug geleef het, maar ons het die voorreg om om hierdie gedeelte om hierdie boek te lees en ons het die voorreg om God toe te laat Hulle het hierdie voorreg en jy het die, die opdrag dat ons moet God toelaat om met hierdie woord ons verander. Efesiërs, luister weer mooi wat staan daar en laat dit in jou gemoed inspreek. In Jyle moet eerder in die aard van julle denke vernuwe word sodat dit kan gebeur jy 'n nuwe manier van leef kan leef. Sodat jy kan leef as mense van die lig. Deur die lees van die skrif kan gedagtes met pynlike verbintenisse met nuwe en positiewe gedagtes vervang word. En kan selfs emosionele, geestelike drome in ons lewe genees word. Ek dink sommer hoe 'n wêreld sal lyk waar huwelike is soos wat God droom, dit moet wees in sy woord. Waar verhoudings is soos God wil droom, die verhoudings moet wees om mense vir mekaar omgee soos God in sy woord ons leer hoe om om te gee. Kom ons laat God toe om ons deur sy woord te verander, te transformeer. Die Griekse woord wat in albei hierdie tekste gebruik word is metamorphose. Dit is 'n letterlike verandering van die wese is 'n diepte verandering wat in teenoorstelling was met hoe dit was voor die verandering plaasgevind het kom ons begin droom so en kom ons droom ook so in ons geestelike lewe sodat God ons kan verander sodat ons kan onderskei wat God se wil is in wat vir hom aanneemlik en volmaak is. Here baie dankie dat U ons opnuut kom uitdaag in hierdie dag. Here, stel ons in om U woord so te lees dat dit nie vir ons net om inligting gaan nie, maar dat dit vir ons gaan om die siel skos sodat dit ons kan verander, Here, en ons meer en meer kan word soos wat U wil hê. Ons moet wees Here, die wetenskap en die filosofie maak melding van hierdie goed, maar dis net God wat dit in ons lewe kan laat deurbreek. Ons is kompleet om hierdie ingryping in ons lewe. Amen. Mag die genade van God, die liefde van die Seun en die teenwoordigheid van die Heilige Gees metta morphus in ons lewe laat plaasbe. Mooi dag. Sy't ek in van die